Hallo maatjies, kom ons leer goeie maniere. Dit is Ben. Party maatjies sal vir Ben onthou. Hy het in 'n vorige video vir ons geleer van emosies. In hierdie video leer Ben vir ons van goeie maniere. Dit is 'n lekker sonskyndag en Ben speel buite met sy baal. Hier kom oom Jan en sy hond. Ben sien vir oom Jan, hy kyk nie op nie en speel verder met sy bal. Ag nee Ben, dis mos nou nie goeie maniere nie. As jy iemand ken, moet jy hulle altyd groet. Hallo oom, sê Ben. Oom Jan sien vir Ben, hy glimlag en groet hom terug. Dit was goeie maniere Ben. Oom Jan vra vir Ben hoe dit gaan met hom. Nou maatjies, as iemand vir jou vra hoe dit gaan, is dit goeie maniere om hulle te antwoord en dan ook terug te vra hoe dit met hulle gaan. Goed, dankie. En met oom? Vra Ben. Dit was goeie maniere, Ben. Oom Jan sê dit gaan baie goed, maar hy is ongelukkig haastig en moet alweer in die pad val. Hy het nie tyd om te gesels nie. Nou maatjies, as iemand vir jou sê, hulle moet huis toe gaan, dan is het goeie maniere om tot ziens te sê. Tot ziens oom, sê Ben. Dit was goeie maniere Ben. Ben sê dis baie warm buite, hy is nou dors. Hy hardloop in kombuis toe en daar kry hy vir mama en 'n lekker bottel koeldrank en 'n glas op die tafel. Ek wil koeldrank hê, skree Ben. Nee Ben, dis nie hoe mens vra vir koeldrank nie. 'N mens moet altyd asseblief vra. Kan ek asseblief koeldrank kry? Vra Ben. Dis mooi gevra Ben. Dis baie mooi maniere. En natuurlik kan jy koeldrank kry. En mama skink vir hom 'n lekker koue glas koeldrank. Gee hier, skree Ben. Nee Ben, dis nie wat 'n mens sê as iemand iets vir jou gee nie. 'N Mens moet altyd dankie sê. Dankie mama, sê Ben en vat die glas koeldrank. Dit was nou mooi maniere Ben. Ben gaan nou so 'n bietjie in sy kamer speel. Hy sê dis te warm buite. Hy het 'n mooi geel helikopter waarmee hy speel. Hier kom papa. Papa was by die werk en het nou net by die huis gekom. Ben sien vir papa, hy hou aan speel met sy helikopter en hy sê, Hallo papa, want hy weet 'n mens moet altyd iemand groet. Nee Ben, dis nie wat 'n mens doen as mens met iemand praat nie. 'N Mens moet altyd iemand in die oë kyk as jy met hulle praat. Ben sit sy geel helikopter neer, hy kyk op na papa en hy sê weer, Hallo papa, dis beter Ben, dit was nou goeie maniere. Papa sê, mama het gevra hy moet vir Ben kom roep, want dis tyd om te eet. Ben hoor wat papa sê, en hy sê hy is nou daar. Hy tel weer sy geel helikopter op en hy speel bietjie verder. Na 'n hele paar minute onthou Ben, papa het gesê dis tyd vir aandete. O gats! Hy hardloop na die sitkamer. Spring op die stoel! En sê, ek's hier. Nee Ben, mama en papa het gewag vir jou en dis nie wat 'n mens doen as jy laat is nie. Sê altyd jammer as jy laat is. Jammer ek is laat, sê Ben. Dis alles reg Ben, sê mama en papa. Kom ons eet. Dit was nou baie goeie maniere van Ben. Mama het lekker pizza vir hulle gemaak en Ben eet te heerlik. Maar nee Ben, mens eet nie so met 'n oop mond nie. Onthou maatjies, kou altyd met jou mondjie mooi toe. Kyk hoe mooi eet Ben nou. Dis beter Ben, mens kou met 'n toe mond. Ben eet sommer vinnig sy pizza op. Hy hardloop na sy kamer toe en los vir mama en papa alleen by die tafel. Ag nee Ben, dit was mos nou nie goeie maniere nie. Onthou maatjies, mens vra altyd of jy verskoon sal word as jy van die tafel af wil opstaan.
kom ons probeer weer. Sal jylle my verskoon? Vra Ben. Natuurlijk Ben, en jy het baie mooi maniere gehad om te vra. Ben gaan speel een bykie in sy kamer. Hy hoor hoe mama en papa met mekaar gesels daar binnen terwyl hulle verder eet. En toe Ben so'n tydjie speel, onthou hy mama het ons gesê, as hy sy kos opgeëet het, kan hy een lekkerkie kry. Hy hoor gesels mama en papa en hardloop terug. En hy skree, kan ek asseblief een lekkerkie kry? Ben het mooi onthou dat een mens asseblief moet vra. Maar Ben, dit was nou nie mooi maniere nie, want mama en papa is bezig om met mekaar te gesels. Maatjies, onthou, as mense praat, moet jy hulle nooit in die rede val nie. Jy wacht tot hulle vir jou kyk of vir jou 'n kans gee om te praat. Mama draai na Ben. Sy sê, Ben, wil jy ietsie sê? Ben vra weer, kan ek asseblief 'n lekkerkie kry? Dit was beter, Ben, jy het mooi gewacht tot mama vir jou kyk. Mama sê natuurlik, sy dan beloof en sy gee vir Ben 'n lekker pers lekkerkie. Baie dankie, mama, sê Ben. Dit was goeie maniere, Ben, jy het onthou om dankie te sê. Ben gaan eet sy lekkerkie in sy kamer. Hy speel met sy geel helikopter, maar oogats, wat lê daar op die grond? Nee, Ben, dis nie goeie maniere nie, mens moet nie rommel strooi nie. Ben moet die papiertjie optel en in die drommetjie of die asblik gooi. Dis beter, Ben, ons is nie morsjorse nie. Ben speel met sy helikopter, maar in kombuis is mama besig om iets te doen. En Ben hoor, sy is besig om te verskaf. Ben dink so bietjie en toe hardloop hy kombuis toe. Hy weet, dis goeie maniere om hulp aan te bied. Kan ek help? Vra Ben. Sommer vinnig het Ben vir mama gehelp om die kombuis aan die kant te maak. En dit was baie goeie maniere, Ben. Mens moet altyd vir mense vra of jy kan help. En selfs as iemand kleiner is as jy, of baie ouer is as jy, moet jy nog steeds hulp aanbied. Dit is baie goeie maniere. Kyk net hoe mooi skoon is daai kombuis nou. Maar o, jyne, kyk daai lang gaap wat Ben gee. Nee man Ben, ons weet jy is moeg, maar is altyd goeie maniere om jou hand voor jou mond te hou as jy gaap of hoes of nies. Vinnig sit Ben sy handjie voor sy mond. Dis mos nou beter Ben. Dit was baie goeie maniere. Nou maatjies, ek dink Ben is nou so moeg, hy moet nou maar gaan slaap. Ek hoop julle het lekker geleer van goeie maniere en onthou om dieselfde goeie maniere as Ben toe te pas. Nou toe, sien julle volgende keer! Yeah.